Ek is by Afriforum van voor dit Afriforum was. In 2005 het die maatskappy vir immigrasie waar ek werksaam was, saamgesmeld met die instelling wat op die ou einde Afriforum geword het. So dit was baie lekker om van die begin af daar te wees en ek dink wat ek baie waardeer is die vryheid wat ek gehad het om aksies vir Afrikaans te onderneem. As 'n mens 'n goeie aksie gesien het om daarby te kan betrokke raak, om van die begin af ook by die Afrikaanse taalraad betrokke te wees. En dan dink ek wat ons gedoen het wat regtig baie belangrik was en wat mense nie noodwendig altyd verstaan het nie, was al die hofsake oor Afrikaans by die universiteite. Eers by Vrystaat, toe by Tikkies, toe op die ou einde by Unisa. En ek dink die boodskap daar en aan die een kant is dat destijds met die aanvaarding van die grondwet het mense gesê, ach, maar dit beskerm ons ten volle. Maar het nie besef hoe baie grys areas daar is nie. En met al die hofsake het ons al oor baie aspekte duidelikheid gekry. En nou, toe blydens die man die sê, maar Afrikaans uitheemse taal, toe het jy 'n grondwet hof uitspraak wat sê, maar dit is twak, dit is 'n inheemse taal en dit is die hoogste gesag in die land. So op daai manier hopelik kon ons help om wetgewing oor taalregte te ontwikkel en te skryf. En aan die ander kant, dink ek 'n mens moet net vir ons gemeenskap leer dat wanneer iets wat belangrik is, soos jou taal van jou weggevat word, moet jy kan opstaan en beklei daarvoor. En dis my ook 'n belangrike boodskap. En dan wat ek geweldig baie geniet het, was dan maar die internasionale skakeling. Omdat jy baie leer in die proses en omdat jy ook met mense wat jy dink jy niks in gemeen het nie agterkom, maar ons voel presies dieselfde oor ons taal en ons het presies dieselfde opwinding oor ons taal. En baie keer kan jy amper nie eers met mekaar kommunikeer nie, want jy het nie een taal wat regtig beide mense of beide groepe goed genoeg kan praat dat jy op 'n diep vlak kan kommunikeer nie. Maar dan ruil jy musiek uit en skielik dan gaan daar 'n nuwe wêreld vir jou oop. So ek het musiek van Berbers gekry en baie anderste soort musiek, maar ook 'n manier wat hulle hulle taal lewendig hou en ek kon weer vir hulle van ons musiek gee. So op daai manier leer jy baie en is ook groot geleenthede soos ons het al saamgewerk aan VN dokumente oor taalregte en taalregbeskerming en daar kon ons ook uit die ervaring in Suid-Afrika nogal interessante insette gee wat ander lande dalk nog nie het nie. So dit was alles baie interessante prosesse wat hopelik in die toekoms nog steeds gaan rente oplewer.